Goeiedag lieve vrienden, baie welkom bij vanmorgen se virtuele eredienst weer. Kom ons raak stil voor die Here. Ek slaan my oog op naar die berge. Waar vandaan sal my hulp kom? My hulp kom van die Here, wat hemel en aarde gemaakt het en nooit die werk van sy hande laat vaar nie. Amen. Geliefdes, ek groet jou in die naam van God ons Vader en die opgestane Jesus, wat deur sy gees by jou is. Ja, welkom by vanmorgen is eredienst weer. As alles goed gaan, lyk het asof ons volgende week dalk binnen die kerkgebou sal wees. Ons gaan definitief met die nagmaal begin. En ja, ek sien so uit daarna. Vooral nadat ons nou een nieuwe camera het, wat alles kan opneem, die ons selee van Nugen Wi-Fi, wat het vir ons opgesit het, ek sal volgende week meer daarvan sê, maar ja, baie dankie vir jou en dit wat jou aandeel was, en is by ons gemeente. Ons gaan vandag voort in hierdie reeks, wat ons verlede week begin het om te herbesin oor ons lewe. Ek dink dit is doodnoodsaaklik, maar dit is absoluut noodsaaklik, dat ons sal besin oor ons lewe, en ek dink vooral met hierdie COVID, wat dit aan ons doen in ons gemeenskap, maar ook op ander plekke. Maar voordat ek daarmee aangaan, kom ons raak stil voor die Here en dan bid ons saam. Ons Vader wat in die hemel is, Here, baie dankie dat U ons rots is, ons alles, ons veilige vesting, Here, dis by U wat ons skuil. Ons wil soos David op die troon, Here, is voor U troon kom, en kom buig, en U aanbid, aan U eer bring. Here, dankie vir elke dag se genade. Dankie vir U sorg, dankie vir U getrouheid. Here, dankie dat U ons nooit los nie, dankie dat U gees vir ons gegee het, dankie dat U woord vir ons gegee het. Here, dit is so 'n rykdom van skatte wat ons het, uit U hand uit. Daarom bid ons dat U, Here, vir ons vanmôre uit die skatte van U koninkryk sal kom bedien met U woord in ons hart deur die Gees. Ja, kom bedien ons Here dat U ons sal maak dat ons al meer sal word soos wat U vir ons wil hê. Om 'n beelddraer, 'n volmaakte beelddraer van U sal te wees in hierdie wêreld. Kom seën ons saam wees, kom seën die woord in ons harte. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. My vriend, soos wat ek gesê het, ons het 'n nuwe reeks begin. Herbesinning oor die lewe, ek dink dit is COVID wat dit doen in ons, om her te besin. Verlede week het ek vir jou 9 type van pilare gegee oor waar ons moet herbesin, en een van hulle was om te dink soos Jesus, en dit is waarna ons vandag gaan kyk. As ek en jy in hierdie lewe wil maak, my vriend, dan sal ons die gedagtes van Jesus moet hê, as ons dit wil maak. Nou, in die Ou Testament het Jesaja hierdie vraag gevra in Jesaja 40:13. Wie kan die gees van die Here peil? In die Nuwe Testament, ander Paulus het in 1 Korintiërs 2:16, daar staan geskrywe, wie ken die gedagtes van die Here? Wie sal hom raad gee? Maar ons het die gees van Christus. Nou hierdie gees is nie roog eintlik nie, dit is nous. Dis daarom het die Engelse vertaling het vertaal van but we have the mind of Christ. Wat beteken soos die Amplified het sê, to be guided by his thoughts and purposes. Nou my vriend, weet jy wat dit beteken? Dat jy dieselfde gedagtes kan hê soos Jesus. Jy kan dieselfde gehoudings hê, jy kan dieselfde reaksies hê. En dis God se doel vir ons lewe, dat ons leer en verander word om soos wie te word soos Jesus. En jy kan nie soos Jesus word as jy nie leer dink soos hy nie. Nou vandag gaan ek jou kenmerke gee van iemand wat soos Christus dink, en al die verse wat ek vir jou gaan gee is direkte aanhalings van Jesus self, en dis die Heilige Gees wat ons natuurlik so verander om so te word. Want jy sien, die eerste ding is wat ek met jou wil deel is, wanneer ek leer om soos Jesus te dink, dan weet ek precies wie ek is. Ek is nie verward oor my identiteit nie, hoekom? Want Jesus het beslis nie getwyfel oor sy identiteit nie. Hy het precies geweet wie hy was. Trouwens, 18 keer in die Nuwe Testament definieer Jesus sy identiteit. Ek gaan jou net 'n paar plekke wys. Ek is die brood van die lewe.
Ek is die lig van die wêreld, ek is die goeie herder, ek is die opstanding in die lewe, ek is die weg, die waarheid, die lewe, ek is die ware wingerdstok, ek is die seun van God. Dis maar net 'n paar verse waar Jesus definieer wie hy werklik is, wie hy in werklikheid is. Hy het geen twyfel oor sy identiteit gehad nie. Nou my vriend, omdat die Here jou skepper is, wil hy hê dat jy jou ware identiteit moet ken. Niemand anders kan jou ware identiteit vir jou vertel nie, omdat hulle jou nie gemaak het nie. Net God kan vir jou sê wie jy moet wees. En waarom is dit so belangrik? As jy nie weet wie jy moet wees, jy gaan jy in 'n klomp struike val, jy gaan jou lewe opmors, omdat ander mense vir jou in hulle vorm sal wil indwing. Hulle gaan vir jou besluit wie jy is. En jy word dan gemanipuleer deur die verwagting van ander mense. Miskien jou baas, jou eggenoot, jou kerel. In die tweede plek, as jy nie jou identiteit ken nie, gaan jy 'n vals lewe lewe. Want jy gaan altyd voorgee, jy dra altyd 'n masker, omdat jy nie regtig weet wie jy is nie. Nommer 3, as jou identiteit nie sekerheid in jou lewe het nie, of ten minste dat jy nie sekerheid daaroor oor wie jy is nie, gaan dit spanning in jou lewe veroorsaak. Jy raak gestres as jy iets probeer wees wat jy nie is nie. En daarom as ek leer om soos Jesus te dink, weet ek presies wie ek is, want Jesus het geweet wie hy was en hy het jou gemaak. Nou die tweede gedagte, wanneer ek leer om soos Jesus te dink, hierdie gedagtes, die mind van die Here te hê, weet ek nie net wie ek is nie, ek ken God se doel met my lewe. Hoekom? Omdat Jesus die doel van sy lewe geken het. Hy het presies geweet wat die roeping van sy lewe was. Sy visie, sy doel, sy doelwitte. Jesus sê in Johannes 8:14, omdat ek weet waar ek vandaan gekom het en waarheen ek teruggaan, weet jy dit? Weet jy waar jy vandaan kom? Weet jy waarheen jy op pad is? Jesus het sy doel baie vroeg in die lewe uitgesorteer. Trouwens, die Bybel vertel ons dat hy op 12-jarige ouderdom reeds 'n doelgerigte seun was. In Lukas 2:49 lees ons dat hy by die tempel agtergelaat is deur sy ouers en toe hulle hom terugkom kry daar by die tempel, het hy dan vir hulle gesê, het u nie geweet dat ek die dinge van my vader moet wees nie? Op 12 jaar het hy sy doel geken. En daarom, liewe ouers, berei jy jou kind voor op God se doel vir 'n lewens alselfs op 'n vroeë ouderdom. Namate Jesus se bediening uitgebrei het, het hy natuurlik al hoe meer spesifiek geword en 'n verskeie spesifieke doeleindes vir sy lewe aangekondig. En een van hulle is in Johannes 10:10. Ek het gekom sodat hulle die lewe kan hê en dit in oorvloed. Hy het nie net geweet wie hy was nie, hy het maar ook sy doel geken. Trouwens, selfs tot en met Jesus se dood aan die kruis was sy doel baie duidelik. Die aand voor sy kruisiging het Jesus gesê in Johannes 12:27. Nou is ek diep ontsteld en wat moet ek sê? Moet ek sê, Vader, red my uit hierdie uur, maar jy is hier voordat ek gekom vir hierdie uur. Ons sien dat Jesus het geweet wie hy was en hy het sy doel geken. En hy wil hê, jy moet weet wie hy is. Hy wil hê, jy moet jou doel ken. Nou die derde ding is, as ek soos Christus dink, is ek altyd bewus daarvan dat God by my is. Ons sien dit in die lewe van Jesus. Hy het in die teenwoordigheid van God gelewe. Hy het verbind gebly aan God, hoe besig hy ook al was, want hy het tyd geneem om alleen te wees en te bid. Kyk na hierdie verse in Johannes 16:32. En tog is ek nie alleen nie, omdat die Vader by my is. Weet jy wat die grootste teenmiddel vir eensaamheid is? As jy soos Jesus dink, dan sal jy soos hy kan sê, ek is nie alleen nie, want ek weet dat die Vader altyd by my is. As jy eensaam voel, dink jy op die oomblik nie soos Jesus nie. Jesus was altyd bewus van God se voortdurende sorg. Wat van jou? Hoe kan jy altyd bewus bly van God se voortdurende sorg? Eenvoudig, deur gebed. Jesus het gebed 'n daaglikse gewoonte gemaak. En die rede waarom hy geweet het dat God altyd by hom was, is omdat hy altyd met hom gepraat het. Lukas 5:16 staan daar, maar hy het hom altyd weer in eensame plekke afgesonder om daar te bid. Jy sien, Jesus het dikwels weggeglip om alleen te wees sodat hy kon bid. Dit was nie een keer in 'n leeftyd ding nie, dit was 'n gewoonte, dit was gereeld en daarom was hy altyd bewus van God se teenwoordigheid. Kom ek vra jou, hoe gereeld glip jy weg om gedurende die dag te bid? Dink nie jou dag sal beter verloop as jy 'n gewoonte ontwikkel om gedurende die dag weg te glip en te bid nie? Verseker. Maar jy sien, as dit vir Jesus nodig was, hoeveel te meer is dit vir ons nie? Ons het almal stilte tye nodig om na te dink, te herlaai.
Dit was die beroemde Franse filosoof Pascal het gesê, die meeste probleme van die mens kom van sy onvermoë om stil te sit. Kan jy stil raak? In ons besige lewe sikkel mense dit daarmee. Psalm 46 sê, bedaar en erken, be still and know, that I'm God, dat ek God is. As ons na die lewe van Christus kyk, weet ons dat hy weet wie hy is, hy weet wat sy doel is, en hy was altyd bewus van Godse teenwoordigheid. Nou as jy soos Jesus dink, dan sy hierdie dinge hê. Nou die vierde ding, wanneer ek soos Jesus dink is, ek laat God my help om my woorde te kies. Jesus het God altyd om laat help om sy woorde te kies. Hy sê self, ek praat nie sonder om te dink nie, ek vraag God om my te help om die regte woorde te sê. Doen jy dit? Vraag jy die Here om jou mond te help te bestuur? Kyk net na hierdie ongelooflike vers in Johannes 12:49. Ek het nie uit my eie gepraat nie, maar juist die Vader wat my gestuur het, het my opgedra wat ek moet sê en wat ek moet praat. Not only told he what I should say, he told me how I should say it. Dink jy dat jy gelukkiger verhouding sou hê as jy toelaat dat die Here vir jou sê wat jy moet sê en hoe om dit te sê? Verseker. Jy sou verseker omtrent, ja, wel nie omtrent, jy sou verseker geen konflik met ander mense in jou lewe hê nie. As jou mond jou gereeld in die moeilikheid laat beland, is die teenmiddel daarvan om te leer dink soos Jesus. Bedink die gedagtes van Jesus, want Jesus sê, as jy dink soos ek, sê vir die Here wat jy moet sê en hoe jy dit moet sê. Die vijfde ding is, wanneer ek leer om soos Jesus te dink, is ek nie bekommerd om allemaal tevrede te stel nie. Nou, dis 'n groot een, veral as jy 'n people pleaser is. Omdat jy altyd bekommerd is oor wat ander mense sal dink, gaan hulle jou lewe beheer. Daarom kan jy nie dan wees wat God wil hê jy moet wees nie. Maar as jy leer om soos Jesus te dink, sal jy nie bekommerd wees om almal tevrede te stel nie. In plaas daarvan, net soos Jesus, sal jy net fokus daarop om God te behaag. Want jy sien, het jy al daaraan gedink, Jesus is nooit dier die menigtes gemanipuleer, of dier die goedkeuring of die afkeuring van iemand anders er nie. Hy het geleef vir 'n gehoor van een. As jy soos Jesus dink, is dit wat jy doen. Jesus sê in Johannes 5:30, omdat dit nie my wil is wat ek nastrewe nie, maar die wil van hom wat my gestuur het. I only try to please the one who sent me. Dink jy nie dit sou jou lewe eenvoudig gemaak het nie? Want jy sien die tyd dat jy skare A tevrede gestel het, is skare B weer opgetrek. Daarom as God tevrede is met wat ek doen, dan doen ek die regte ding. Het is duidelik dat Jesus hom goed van sy taak gekwyt het, want God sê in Matteus 3:17, oor Jesus, dit is my geliefde seun, oor hom verheug ek my. Die waarheid is, my vriend, jy kan nie almal tevrede stel nie. Selfs God stel nie eers alle mense tevrede nie. Want ek het dit al hoeveel keer gesien in die boerdery. Iemand bid dat die son moet skyn en iemand anders bid weer dat dit moet reën. Iemand wil hê hulle span moet wen en die ander kant van die veld bid die ander span dat hulle moet wen. Jy kan nie almal tevrede stel nie. En daarom, as 'n predikant, is ek so deeglik bewus daarvan dat ek altyd iemand teleerstel. Hoekom? Omdat jy nie almal tevrede kan stel nie, en daar moet 'n mens iewers in jou lewe besluit neem om te sê, vir wie gaan ek lewe? Jesus sê in Lukas 16:13, geen huisbediende kan vir twee baase tegelijk werk nie. Gaan jy lewe vir God se goedkeuring, of vir die goedkeuring van ander mense? Gaan jy lewe vir wat ander mense dink, of wat God dink? As jy soos Jesus dink, my vriend, dan moet jy mooi luister, sal jy so veilig wees in jou eie identiteit en doel en God se teenwoordigheid in jou lewe, dat jy nie nodig sal hê om na ander mense te kyk vir bevestiging nie. As jy altyd op soek is na bevestiging van ander mense, beteken dit dat jy nie regtig besef wie jy is nie en waarvoor God jou gemaak het en dat hy altyd by jou is nie. Jesus het nooit toegelaat dat goedkeuring of vrees of verwerping hom beheer nie. Kom ek vraag jou, van wie se goedkeuring is jy afhanklik vir jou geluk? Wel, vul dit self in, ek sal gelukkig wees as, vul dit maar in. En daarom, kom ons by die sesde punt nou. Die sesde punt om te leer dink soos Jesus is, ek is afhanklik van God se krag in plaas van my eie. Jesus sê in Johannes 5:19, die seun
kan niks uit sy eie doen nie. Hy doen maar net wat hy die Vader sien doen, wat die Vader ook al doen, doen die Seun ook net so. Jesus so afhankelijk, as Jesus so afhankelijk was van God die Vader se krag, is ek en jy ook nie. Jesus het gesê, ek doen niks op my eie nie, ek doen niks uit my eie krag uit nie, uit my eie initiatief nie, ek doen wat God wil hê ek moet doen, en ek wacht net totdat die Vader het vir my sê. Hoe weet jy of jy alles in jou menselijke krag probeer doen? Het is eenvoudig. Jy is die hele tyd moeg. Die rede waarom jy die hele tyd moeg is, is omdat jy alles uit jou eie vermoë probeer doen, in plaas waarvan om uit Godse krag te doen. Want jy sien, menselijke energie raak op, en menselijke krag raak op. Die sewende punt, om te dink soos Jesus is. Ek vergewe my vyande en die wat my seer gemaak het. As jy gaan leer om soos Jesus te dink, sal jy moet leer om jou vyande en die mense wat jou seer gemaak het te vergewe. Selfs aan die kruis het Jesus gebid in Lukas 23:34. Vader vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Terwyl hy aan die kruis hang in skrikwekkende pyn en trauma, het hy gebid vir die mense wat hom daar vasgeslaan het. Vader vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Dit is wat het beteken om soos Jesus te dink. Jy is bereid om die mense wat jou seer gemaak het te vergewe. Wie het jou die seerste in die lewe gemaak? Teen wie het jy wrok? Vir wie wil jy nie laat gaan nie? Wie hou jou vas aan die pyn wat jy ervaar? Daarom wil ek jou vra, my vriend, wie maak jy seer as jy in jou seer vashou? Jy maak net jouself seer. Jy moet die persoon vergewe, nie omdat hulle het verdien nie, maar omdat jy deur God vergewe is. Jy vergewe daardie persoon, omdat jy nie meer aan die pyn wil vashou nie, jy wil nie meer aan die seer vashou nie, jy wil nie meer aan die wrok vashou nie. Om onvergewensgesind te wees, is soos om gif te drink in die hoop dat dit anders sal doodmaak. Werk nie. Maar hier is die ding, Jesus stop nooit net met vergifnis nie. Hy gaan nog verder. Hy sê in Matteus 5:44, julle moet julle vyande lief hê en julle moet bid vir die wat julle vervolg. So wat sê hy? Hy sê as jy wil leer om te dink soos hy, moet jy leer om kwaad met goed te vergeld. Die vraag is natuurlijk, waarom sou jy dit doen? Omdat om te dink soos Jesus die gesondste manier is om te lewe. Dit is die mees genesende manier om te lewe. Dit is die gelukkigste manier om te lewe. As jy nie dink soos Jesus nie, gaan jy dink soos die duivel of die wêreld. En waar gaan jy jou uitbring, my vriend? Net by pyn. As ek leer dink soos Jesus, nummer 8, is ek bereid om op te offer vir ander mense. Jesus sê in Johannes 10:14-15, ek is die goeie herder, en ek lê my lewe af vir die skape. Nou, die frase wat my lewe neerlê, beteken dat ek my lewe prys gee, myself opoffer ten bate van ander mense. Dis wat het beteken om soos Jesus te dink. Trouwens, hy sê baie ander keer in die skrif dat hy het gekom het om te dien, te offer en om te kom gee. Hy sê dit in Markus 10:45, die Seun van die mens het ook nie gekom om gedien te word nie, maar om te dien en sy lewe te gee as losprys vir baie mense. Nou my vriend, hierdie vers gee opsomming van die hart van die Christendom. En ek wil hê jy met hierdie twee werkwoorde raak sien, dien en gee. Want om Jesus te volg, gaan daaroor om te leer om ander te dien en om ons lewens weg te gee ten bate van ander. Jesus het gesê op 'n keer, dis slegs deur jou lewe te gee dat jy ooit werklik sal weet wat dit beteken om ten volle te lewe. En miskien sê jy nou, ja Chris, ek weet wel dat Jesus opgeoffer het omdat hy die Seun van God is, hy is die redder van die wêreld. Ek is nie die redder van die wêreld nie en ek hoef mos nie my lewe vir ander mense af te lê nie. Verrassing vir jou. As jy gaan leer om soos Jesus te dink, sal jy ook moet leer om op te offer. As jy soos Jesus gaan wees, gaan hy jou deur alles neem wat hy deurgemaak het. Kom ek verduidelik. Jy ken waarskynlik Johannes 3:16, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Jy kan gee sonder om lief te hê, maar jy kan nie lief hê sonder om te gee nie. God sê om lief te hê en te gee gaan saam. Maar nou, ken jy 1 Johannes 3:16 praat van ons verantwoordelikheid. Daar staan, hieraan weet ons wat liefde is. Jesus het sy lewe vir ons afgelê. Ons behoort ook ons lewens vir ons broers af te lê.
Dit is een heeltemal ander nieuwe begrip van wat het betekent om Jezus te volgen, deel te wees van een gemeente. Dit sê ons moet ons levens van elkaar aflee. Dit is wat het betekent om soos Jezus te denken. Dat net soos God die wereld lief gehad en sy leven gegeet, moet ons ons levens van elkaar aflee. Nou die voorlaaste kenmerk van om te leer soos Jezus te denken is, ek wil Godse wil doen, nie myne nie. As ek soos Jezus denk, dan wil ek soos Jezus wees. Hy wil Godse wil doen, nie sy eie nie. Deur die hele skrif sê Jezus het keer op keer vir ons, hy sê dat Johannes 6:38, ek het van die hemel afgekom nie om my wil te doen nie, maar die wil van hom wat my gestuur het. Besef jy wat 'n radikale verklaring is dit? Want omtrent niemand sê dit vandag se tyd meer nie. Ek lewe om te doen wat God wil, ek moet doen nie wat ek wil doen nie. Ons wil allemaal sê, ek wil doen wat ek wil doen, ek wil het doen wanneer ek wil doen, waar ek dit wil doen. En nie baie mense sê, ek het gekom om my leven te gee, ek het gekom om te dien en te gee nie in hierdie leven nie. In plaas daarvan sê ons, en dis die wereldse lese, ek wil doen wat die beste vir my is. Jesus sê in Johannes 14:31, maar die wereld moet weet dat ek die Vader lief het, en daarom doen wat die Vader my beveel het. So met andere woorde, die wereld sal weet ek het die Vader lief, as ek die Vader gehoorsaam, want gehoorsaamheid is een bewys van liefde. Het is makkelijk om te doen wat God vir jou sê wanneer het makkelijk is, as het lekker is, as het aangenaam is. Maar wat van die tye wanneer God jou vra om iets te doen wat pijnlijk kan wees, wel is ook ingesluit. Die Bijbel sê dat God nie sy seun pijn gespaar het, nie Jesus is gekruisig. As God sy eie seun van pijn nie gespaar het, nie waarom sy ons spaar? Om soos Jesus te dink beteken dat ek Godse wil doen, selfs al is dit pynlik, selfs al is dit moeilik, selfs al is dit onmoontlik lyk. Dis wat het beteken om soos Jesus te dink. Die beste voorbeeld hiervan is, toe Jesus die aand voor sy kruisiging in die tuin van Getsemane was. Want jy sien, hy het geweet wat vir hom wag, die pyn, die emosionele pyn, fisies, geestelik, al die marteling, die doringkroon, die mense wat op hom sou spoeg, dat hy met 'n geesel geslaan sou word en in 'n kruis het vasgeslaan sou wees met spykers. Hy het nie die fisiese pyn geweet voor die tyd nie, maar hy het ook die emosionele pyn en die pyn om al die sondes van die wêreld te dra, die skuld en die skaamte daarvan geken. En in Getsemane sê Jesus dat hy God se wil doen, nie sy eie nie, alles het pynlik. En daarom sê Jesus hierdie baie bekende woorde, hierdie gebed wat hy drie dele beslaan, en dis die gebed, my vriend, wat jy moet bid, wanneer jy ook al pyn het. Markus 14:36, Abba Vader, alles is vir u moontlik, neem hierdie lydensbeker van my weg, moet nogtans nie doen wat ek wil nie, maar wat u wil. Nou my vriend, Abba is die Arameese woord vir Vader, maar is meer as Vader. Dit is die mees intieme woord wat daar was in daai tyd. Letterlik het dit beteken Papa. Dit is die eerste woorde van 'n kindjie in die Midde-Ooste sou leer. Papa. En voordat Jesus na die kruis gaan, sê hy, Papa, hierdie intieme woord. Nou my vriend, daar sal baie keer in jou lewe 'n Getsemane ervaring wees, waar jy pyn het, jy seer het, en jy bid, en jy wil verligting hê. Dit was God se wil dat Jesus na die kruis moet gaan. Hy het nie sy pyn verlig nie, maar om deur die pyn laat gaan ten voordeel van ander mense. En soms lei ons tot voordeel van ander. En daarom elke keer as jy baie pyn het, kan jy die Getsemane gebed bid. Dit bestaan uit hierdie drie dele. Die eerste deel is geloof. Jesus sê, Papa, ek weet dat u die mag het om hierdie situasie te verander. So, my vriend, ek weet nie in watter situasie jy tans is nie. 'N finansiële probleem, verhoudings, geestelik, emosioneel, gesondheid, wat ook al, jy kan dit bid. Jy begin met geloof in die Here en jy sê, Here, ek weet dat U die mag het om dit te verander. Ek weet dat U die vermoë het. Ek weet alles is moontlik by U. Die tweede deel is, vra dan. Jesus het gevra, ek vra U hulp. Papa, ek wil graag hiervan verlos word. Jy kan ook vra, Here, ek vra U hulp. Ek het nou baie pyn en ek vra om verligting. Ek vra dat U 'n wonderwerk doen, asseblief. En dan is die derde deel, is oorgawe. Jesus sê,
Vader. Alhoewel ek u vra om die pijn weg te neem, die seer weg te neem, die moeilijke tijd wat ik nou beleef weg te neem, gee ek aan u oor. Meer as enige iets anders, meer as verlichting wil ek hee, dat nie my wil nie, maar dat u wil geskied. Dit, vrienden, is om te dink soos Jesus. En daarom is jy bereid om het te sê, Vader, ek wil u wil doen, nie myne nie. Weet jy, wat is die resultaat om te dink soos Jesus? In Filippense 2, vers 8 en 9 staan daar, hy het homself verneder, hy was gehoorsaam tot in die dood, ja, die dood aan die kruis. En hoor nou, daarom het God hom ook tot die hoogste eer verhef en die naam gegee wat bo elke naam is. Want jy sien, toe hy homself verneder het, het God hom na die hoogste plek verhef en sy naam groter gemaakt as elke ander naam. Ek weet nie waar jy nou gaan nie. Maar my vriend, as jy nederig is voor God, sal hy jou oplig op die rechte tyd. Daar is beloftes daaroor in die woord. En die laaste ding wat ek met jou wil deel is, om te leer om soos Jesus te dink is, ek dink met 'n ewige perspektief. As jy begin dink aan die manier waarop Jesus dink oor jou verlede, jou hede, jou toekoms, oor God, die lewe, dood, sonde, verlossing, jou vriende, oor jou toekoms, vertroue, begin jy altyd met 'n ewige perspektief dink. En dan besef jy skielik dat daar meer aan die lewe is as net hier. Want jy sien, dis hoe Jesus pyn kon hanteer. Dis hoe jy pyn sal kan hanteer. Want jy sien wat ondraaglik is, is as pyn sonder 'n doel is. 'N mens kan egter 'n enorme hoeveelheid pyn verduur as jy weet dat daar 'n doel in die pyn is. En die tweede ding is, as jy 'n beloning, ander kan die pyn kan sien. En dis presies wat Jesus gedoen het, toe hy na die kruis gegaan het. Hy het verby die ontsettende pyn gekyk, van die kruis en al die skande daarvan, na die beloning in die hemel. Hy het 'n ewige perspektief gehad. Hy het nie vasgekyk, teen die hier en die nou nie. My vriend, en daarom as jy teen die hier en die nou net vaskyk, dan gaan jy moedeloos word, en jy gaan jou opgee. Daarom moet nie vaskyk teen COVID nie, asseblief my vriend, kyk daarna met 'n ewige perspektief. En daarom wil ek jou vra, doen jy soos Jesus? Want die enigste manier om deur hierdie moeilike tye in die lewe te gaan, is om verby die pyn en die swaar te kyk na die beloning in die hemel. Hebreërs 12:2 staan daar. Ja, voordat ek dit sê, ek wil jou herinner, jy het 'n keuse. Ons het ons verlede Sondag gehoor, ons het 'n keuse om te dink, om ons gedagtes te plaas op dit wat ons oor wil dink. En daarom hoor mooi, Hebreërs 12:2, terwille van die vreugde wat vir hom in die vooruitsig was, het hy die kruis verduur, sonder om vir die skande daarvan terug te deins. En hy sit nou aan die regterkant van die troon van God. Want jy sien, hy kon die skande en die pyn aan die kruis verduur, omdat hy geweet het van die vreugde wat daar agterna vir hom was. My liewe vriend, leer om soos Jesus te dink. Ons is vanoggend deur hierdie lys van 10 dinge, en dis waarna ons later in diepte gaan kyk, as 'n deel van ons herbesinning oor ons lewe. Verlede week het ek genoem dat daar 'n woord is wat ek wil herstel, en dit is die woord bekering, omdat bekering 'n negatiewe term geword het vandag. As jy hierdie woord hoor, dan dink jy aan hoort mense wat sê, draai of braai, jy gaan hel toe. Bekering is die mees positiefste woord. Dis die woord metanoia, wat beteken verandering van gedagtes. Jy verander van gedagtes, van duister na lig, van hel na hemel, van skuld na vergifnis, van gevangenisstraf tot vryheid, van sonder doel na doel, van betekenisloosheid na betekenis, van stres na kalmte. Dis die mees positiefste verandering ter wêreld. Nou wat beteken dit om soos Jesus te dink? Ek bekeer my en ek sê, ek gaan nie oor die lewe dink soos ek vir hoeveel jare al daaroor gedink het nie. Ek gaan daaroor begin dink soos Jesus gedoen het. En my vriend, dis bekering. Ek gaan die gedagtes van my Here dink. En dis die gesondste, dis die gelukkigste manier om te dink. So doen mens dit. Ons gaan in die komende Sondag breedvoerig daarna kyk, kom ek gee jou net twee moontlikhede waarop ons gaan terugkom. As jy wil leer om soos Jesus te dink, moet jy eers sy lewe en woorde in die Bybel bestudeer. Die Bybel sê, die waarheid sal jou vrymaak.
In Hebreërs 12 vers 2, in die boodskap parafrase, laat ons maar net die wedloop hardloop deur op Jesus te concentreer. Die lewe word 'n wedloop genoem. Ons allemaal is in hierdie marathon wedloop. Bestudeer hoe Jesus die wedloop van die lewe gehardloop het. En hoe meer jy die Bybel gaan bestudeer, hoe meer gaan jy leer om soos Jesus te dink. En dan, my vriend, die tweede ding is, om God te vra om jou die betekenis van die tekst te wys en hoe dit op toepassing van jou lewe is vandag. Jy lees die vers en dan sê jy, Here, wat beteken dit en hoe is dit van toepassing op my lewe vandag? Een goeie vers hieroor is Psalm 119:18, wat Dawid geskryf het, open my oë, dat ek kan sien die wonders uit die wet, wonderful things in your word. Terwyl ek die Bybel lees, bid ek net hierdie vers, Here, terwyl ek die woord lees, maak my oë oop, sodat ek die wonderlike dinge in die woord kan sien. En dis gelukkig die taak van die Heilige Gees. Jesus het gesê in Johannes 16:14, want wat hy van my ontvang, sal hy aan julle verkondig, the Spirit will take from what I have to say, and make it known to you. Is dit nie ongelooflik, dat die auteur van die Bybel met jou praat, terwyl jy dit lees nie, vra daarvoor. En daarom, my vriend, as jy God se woord vertrou, en jy van die Heilige God se Gees afhanklik is, sal jou gedagtes begin verander. Jy sal begin werk aan hierdie 10 kenmerke wat ek jou vandag gegee het, van 'n verstand wat hierdie Here gevorm is, the mind of Christ, die gedagtes van die Here Jesus. En wat sal dit doen? Dit sal herlewing vir jou bring. Dit sal herlewing vir jou hart, siel, jou werk, jou huis, jou vriendskappe, jou verhoudings, jou huwelik, jou ouerskap, alles denkbaar in jou lewe. En dis waarvoor ons bid, dat ons bekeer en ons gedagtes verander. En dit wat ons verlede week gedeel het met mekaar, dit gaan vir ons vir ongelooflike tye van verkwikking bring. Begeer jy dit? Dis 'n tyd om oor jou lewe te dink. Daarom, my vriend, as jy die eerste boodskap gemis het, kyk asseblief daarna sodat jy kan verstaan hoe ons op pad is en waarheen ons op pad is. Sodat jy verstaan dat ons kan kies hoe ons dink, wat ons in ons verstand toelaat, sodat die Here ons denke kan vernuwe, sodat ons kan onderskei wat sy wil is vir ons, want hy wil ons verkoop. Hy wil vir jou verkoop. Ons almal. Kom ons raak stil voor die Here. Ons Vader wat in die hemel is, Here, baie baie dankie. Dankie vir u in ons lewe. Wat sou ons gemaak het? U bring lewe. Here, dankie dat ons vir u kan sê, gee asseblief vir ons u gedagtes. Ja, Here, kom vernuwe ons denke, sodat ons sal dink soos u oor die lewe. Dat ons u gedagtes sal hê oor elke aspek van ons lewe. Ek weet, Here, hierdie is maar net 'n paar dinge wat ons met mekaar gedeel het. Daar is soveel meer. Here, daarom help ons dat ons u woord sal bestudeer. Kom verlig ons harte wanneer ons u woord lees. Kom verlig dit deur u Gees. Dat ons sal verstaan, kom maak dit van toepassing op ons lewe vandag. Dat ons in die wonders van u woord verwonderd sal staan. Oor wat u alles vir ons is en alles gedoen het. En hoe u ons dra. En dankie Here dat ons weet, ons is op pad na u toe. Dra ons deur hierdie wedloop tot aan die einde. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Liewe vriend, ek gaan die seën van die Here oor jou uitspreek en dan bid ek dat hy met jou op hierdie manier sal wees op hierdie lewensreis van jou. En dan ook, ja, luister weer na die lied na die tyd. Die Here is voor jou om die pad gelyk te maak. Die Here is langs jou om jou in sy arms toe te vou. Hy is agter jou om die aanvalle van die bose af te slaan. Hy is onder jou om jou te dra as jy mag val. Hy is rondom jou om jou te beskerm. Hy is bokant jou om jou te seën. Hy is binne jou om jou te lei met sy Heilige Gees. En so sê die Drie-enige God, Vader, Seun en Heilige Gees jou nou, tot in ewigheid. In Jesus naam. Amen.
sal wees. Alles geef ik wat ik is en heb en wat ik ooit zal wees. Al mijn hoop, mijn plannen en mijn tijd leek in die hand, vertrouw ik aan u toe. Alles geef ik u, wat ik is en heb, en wat ik ooit zal wees. Jezus, alles geef ik u, wat ik is en wat ik ooit zal wees. Jezus, alles geef ik u, wat ik tussen heb, en wat ik ooit zal wees. Alles geef ik u, wat ik is en heb, en wat ik ooit zal wees.